Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na hoofsaaklik intervalnotasie en hoe hy vergelyk met die ander notasies wat ons gebruik in wiskunde. Hierdie vraag vra dan, skryf in intervalnotasie. Hierdie ding is geskryf in versameling kedernotasie. Hier staan geskryf, x is groter en gelyk aan minus 5. Ons sê gewoonlik die getalle wat ons soek, wat ons nie doodkyk teen hierdie x nie. So die getalle wat ons soek is groter as min 5, en die getalle wat ons soek is kleiner en gelyk aan 1. Die getalle wat ons soek is reële getalle. Kyk in die video, wat is reële getalle, dan sê jy hierdie verstaan. Hierdie is dan ons antwoord in intervalnotasie. X is element van ronde hakkie, minus 5 beteken nie ingesluit minus 5 nie, tot en met 1, vierkantige hakkie beteken ingesluit 1. Een volgende belangrike feit in wiskunde is dat ons kan om korter eintlik so skryf in versameling kedernotasie. Indien ons nie agteraandui watter getalle systeem ons mee werk nie, aanvaar ons is reëel. So hierdie is dan ook so oorgeskryf in intervalnotasie. X is groter as min 5 en x is kleiner en gelyk aan 1. So ons kan het gewoonlik groter skryf soos onder die rooi streep, of ons kan het so skryf, maar altyd geef my hierdie in intervalnotasie. Hier het ek nou vir ons 8 voorbeelde neergeskryf, hoe die intervalnotasie werk teen ander notasies. Hier het ons versameling kedernotasie. Hier staan geskryf x is groter en gelyk aan minus 2. Toe het ek daar vierkantige haakje gemaak en een minus 2 daar geskryf. Sê hulle x, die getalle wat ons soek, is kleiner en gelyk aan 1. Ek daar 1 gaan skryf en die vierkantige haakje, omdat daar is gelyk aan is. Hierdie intervalnotasie werk net as ons met reële getalle werk. Nie natuurlijk, nie heel getalle nie, net met reële getalle. So, hierdie skryfwerk en hierdie skryfwerk beteken dieselfde ding. Het lyk verskillend en het maak mens miskien nie mekaar, maar baie keer gaan jy dit so skryf, baie keer gaan jy dit so skryf, baie keer kan jy kies hoe jy dit skryf. In graad 9-10 gaan hulle vir jou die een gee en vra om die ander een te skryf, of die een vir jou gee en vra om daai een te skryf, en gebruik hulle nou die groot woorde. Maar jy van graad 10 af aan, gebruik jy jou eie manier van antwoord, tensy hulle jou forceer met een van die groot woorde. Die volgende sê hier in intervalnotasie, ons werk x, die getalle wat ons soek is element van min 2, ronde haakje beteken uitgesluit, tot en met 1, ronde haakje uitgesluit. Hier het ons het oorgeskryf in versameling keerdernotasie. Die getalle wat ons soek, x, is groter as min 2, nie is gelyk aan min 2 nie. X is kleiner as 1, nie is gelyk aan nie. So, en is weer reële getalle. Nie baie omgee oor die x wat hier voorstaan nie. So, hierdie skryfwerk en hierdie skryfwerk dui dieselfde getalle aan. Hierdie een sê weer vir ons, die getalle wat jy soek is groter as min 2, die getalle wat jy soek is kleiner en gelyk aan 1. So, by die 1 gaan ons een vierkantige haakje sit, by die min 2 gaan ons een ronde haakje sit, hier binnen is miljoene getalle verteenwoordig, en hier binnen is miljoene getalle verteenwoordig. En ons weet het, want daar is dan een R geskryf vir reële getalle, en ons mag hierdie net in reële getalle skryf. Hierdie sê weer die getalle wat ons soek is groter en gelyk aan min 2. Die getalle wat ons soek is kleiner as 1 en die getalle wat ons soek is reële getalle. So ek mag intervalnotasie gebruik. Omdat daar is gelyk aan is, sit ek een vierkantige haakje by die min 2. Nie is gelyk aan nie, sit ek een ronde haakje uitgesluit 1. Hierdie skryfwerk en daai skryfwerk dui dieselfde antwoord aan, al lyk het verskillend. Stop nou die video en kyk of jy kan sien dat die twee goed dieselfde beteken. Hierso is nou 8 goedjies geskryf. Kyk het jy sien dat die twee wat langs mekaar is, dieselfde ding eintlik sê. Nou gaan ons kyk hoe om van een getallelijn na intervalnotasie of van een intervalnotasie na een getallelijn toe oor te skryf. Hier staan in intervalnotasie geskryf, ons soek x, die getalle waarvan ons praat, is van minus 2 tot by 1, vierkantige haakje ingesluit minus 2, vierkantige haakje ingesluit 1. Op die getallelijn gaan ons dan by min 2 maak een swart kolletjie, gaan na 1 toe maak een swart kolletjie vir ingesluit en trek 1000 miljoene kolletjies tussenin, dis in een lijn, en dan is dit die aanduiding op een getallelijn. So hierdie twee skryfwyses dui dieselfde getalle aan. Al die getalle tussen min 2 en 1, daai twee getalle ingesluit. Al twee sê dieselfde, lyk net verskillend geskryf. Hierdie een sê in intervalnotasie, al die getalle wat ek wil hee, is tussen min 2 en 1, uitgesluit min 2, want hy is rond, ingesluit 1, want hy is vierkantig. Hier sit op die getallelijn aangedui, min 2 uitgesluit, en daar is een oopcirkel, 1 ingesluit, en die duisende getalle en die miljoene getalle tussenin. Twee verskillende manier van skryf, selfde getalle voorgestel.
Hier is op die getallenlijn dan weer min 2 uitgesluit, 1 uitgesluit, maar ons soek al die getallen tussenin. Hier is in intervalnotatie geskryf, x is al die getallen wat ons wil hee, tussen min 2 en 1, ronde haakjes beteken uitgesluit. Hierdie en hierdie stel diezelfde getallen voor. Laatste eniekie, hier zo'n intervalnotatie sê hulle van min 2 af ingesluit met die vierkantige haakje, op die getallenlijn zwart bij min 2 ingesluit. 1, uitgesluit met die ronde haakje, 1 op die getallenlijn uitgesluit en al die getallen tussenin. Hier zo duidelijk ook aan al die miljoenen getallen tussenin. Verskillende skryfwerk, selfde antwoord. Stop die video en kyk dat jy seker is dat jy verstaan dat die goeders wat so langs mekaar staan dieselfde voorstel. Hierdie noem ons intervalnotasie, hierdie is getallelyne en hierbo het ons gewerk met versameling kedernotasie na intervalnotasie toe. Probeer om die goed te verstaan. Dit is hoe jy vraag en antwoord hier van graad 9 af aan.